Oké, okay, hierdie is my nuwe waterbesparingstegniek. Baie makkelijk. Dit is 'n bottel, koeldrankbottel. Wat 'n seeldopje het, jy moet kan seel. En dan boor ek 'n gaatjie daaronder, sit 'n klein plastiek pypie in, holpypie, of 'n strootjie kan jy gebruik. Dan maak jy hem vol water, sit hoe lang jy was wasbak neer, en as jy nou, sê bijvoorbeeld een aardappel wil was, net een gauw, dan druk jy net op hom, kom maar 'n bietjie water uit. Dan was jy, nog bietjie was gauw, en so druk jy het uit. Maar as jy nou bietjie langer wil dat loop, sê jy het meer as een ding om te was, dan maak jy hem net nou oop boe. Dan loop hy nou uit een bietjie, maar as baie min water wat uitkom, genoeg om te was mee. En as jy klaar is daarmee, dan draai net weer die poppie toe, en sê geseel, weer reg om net weer een skoot te gee. Goeie waterbesparingstechniek. Ek het nou al sieke hele keer geoefen al een bykie al en ek het net die bykie water gebruik sover. So, draai dit maar. Dankie.